Feit dat ons gekondisioneer is om te werk vir 'n persoon se lewe 30, 40 jaar, is dit genoeg rede vir ons om vas te sit daarin, te bly daarin, ons vrek te werk en nooit aan enigiets te kom nie en nooit 'n ekstra het nie in ons sakke nie. Is dit reg? Ek vra. Want kyk, dit is nou amper Easter. Ons gaan na die middel van die jaar toe. Ons wil hê nog 'n jaar om verbygaan. Nadat ons sulke mooi New Year's resolutions gemaak het en ons nie regtig by dit uitgekom het nie. En ons nie regtig 'n ander tipe lewe lei as wat ons voorgebid het of besluit het of aan die begin van die jaar wou hê nie. Ek het 'n program by aangesluit wat vir my daai ekstra gee. Ek deel net 'n link.